Vir my as 'n paramedikus is identifikasie van uiters belang. Ons almal weet tyd is lewe. En geen beter manier om tyd te spaar as toegang tot vinnige inligting. Met Crisis on Call se unieke identifiseringsstelsel maak die toegang van inligting soveel vinniger. Om 'n lid te wees van Crisis on Call gee jou toegang tot totale gemoedsrus. Effektiewe mediese identifikasie wat namens jou praat wanneer jy self nie kan nie.